daai twee dik vriende van my. Kabo en Faitjie was gestrand aan my flat. Toe wou hulle driving toe en ek moet sap. Wat sou dan? Nie een van ons te kar. No problem, sê Tabo, en hy bestel vir ons 'n taxi. Toe is julle driving toe met 'n taxi? Ja, toe kos hy fliek ons R283. Voilà, dit nou vir julle les wees. Pelvic sê daai twee pelle van jou nie genoeg breins in hulle kop om meer se kop seer te kry. Jy moet sien, daai Pelvic het met masking tape sulke oorkruisstrepe op al die speels in haar flat geplak. Hoekom? Pelvic het 'n ding oor speels. Hy's bang hy loop per ongeluk deur een van hulle in 'n ander dimensie. Daai het jy dit. Of hy's van 'n ander planeet of hy dink pynstripper is cool drink. My ma het een keer gedink sprei en koek is sprei aan koek. En jou pa het een keer gedink superglue is aanbeier roep. Ja, okay, ons werk hier met kos. Hou op klets, raak besig. Okay, oom. En jy? My werk begin eers as ek my eerste order kry. Ja. Twee snikkies anchovy toast. En 'n koppie koffie. Vir wie is die order? Hier's nog nie 'n customer nie. Vir my. Kry mos nie meer breakfast by die huis nie. Nee, Poppy moet vir Ruben voed. Vroeger is ek altyd wakker gemaak met 'n lekker koppie koffie. Deesdae moet ek dit self maak en dit smaak glad nie so lekker. Oom was bederf. Meeste mense moet dit self doen. Ruben los Poppy nie vir 'n oomblik nie. En dit lyk ook nie of Poppy klaar nie. As ek maar sien hoe sit sy in my stoel met Ruben aan die bors, albei van hulle vas aan die slaap. Lyk dit vir my oom is 'n bietjie jaloers. She love. Ek sien 'n bietjie jaloers nie. Sy redelik baie jaloers. Toe maar gaan kry my breakfast. Jy weet hoe ongekrap kan ek raak as ek honger is. Oom hoef nie eens honger te wees nie. Ek dink ek moet net daai kinderdokter bel. Uitvind wat is normaal. Presies, hoeveel keer 'n dag moet 'n kind gevoed word? Ek is doodseker daai laiti mors met sy kos. Eet net agter lekker af. Ag, sy. Voel oom 'n bietjie afgeskeep. Miskien. Gewoonlik. Veral vandag. Kry Ruben al die aandag in die huis. Mens kan dit so noem. Voel oom 'n bietjie onbelangrik, effens in die pad, uitgesluit. Ja, dit voel asof Ruben en Poppy die tuisspan is. En ek die opposisiespan is wat net 'n besoekerswedstryd speel. Dit is wat gebeur as 'n nuwe baba in die huis kom. Dis normaal. Normaal se gat. Ek is net goed genoeg om bokse met nappies aan te ry en dan weer sakke met die vuilis weg te gooi. Frikadels en nappy service. Vetkoek paleis, hallo. Poppy. Ek staan nou net aan jou en Ruben en dink. Wat? Ja, natuurlik het ek vir myself koffie gemaak, niemand anders doen dit meer nie. Wat? Ja, melk, ja, in daai beker. Wat? Nee, al Poppy, ons werk hier met kos. Poppy, hallo. Pop. Hier. Ek grom my dood. Is iets fout? Ja. Vanmôre vir my 'n koppie koffie gemaak met moedersmelk. Hallo Vienna, Lonnie. Check dit uit. Check dit uit met 'n hout oog. Draai jy 'n bra? Nee man. My parabed badge. Het jy die kursus geslaag? Of course. 5 spronge sonder om enigiets te breek. Waar's hom vetkoek? Ek wil ook vir hom wys. Hy het gou van die poppie een van daai klein yskassies gaan koop. Hoe het dit gevoel toe jy die eerste keer uit die vliegtuig moes spring? Ek was so nervous so Speed Retief by jou Zulu konsert. Toe gryp ek uit weer so vas en sê no way Jose. En net daar drop ek instrukte my reg op my bullseye. Die area ry weg daai kant toe en ek sweef soos 'n baksteen. 'n Baksteen kan nie sweef nie. Exactly. Ek paniek myself sopnat. Maar gelukkig maak die parasoot toe oop. En ek sê dankie, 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 dankie tot op die grond. En daarna was dit soos om jou goeie te verneek. Elke keer makliker. Die mense by die werk is seker baie trots op jou. Ja, maar soos die New South Africa maar is, gee maar die een en vat maar die ander. Ek het my badge gekry, maar het ons almal se rollies gevat. Waarmee moet julle nou die diewe keer? Met dit. 'N 9 volt shock button. Dis nou om Nigel gun-free te maak. Maar julle moet hoor die rempie wat ons die criminals moet tune. Halt!
Don't do crime. Now come with me in a community-friendly manner or I'll shock you. Die diewe sal vir julle lag. Hulle lag lankal vir almal. In die land is crime the most fun you can have with your pants on. Thank you for calling the Fake Palace. Hi, Cindy. What? Wat? Ek's nou daar. Dit was Cindy van Langsand. Sy bel om te sê, sy het nou net op Pelrik in 'n blaan in my flat sien ingaan en nou hoor sy giggel op al jaarlyn in die bad. Save water, bad moet 'n vriend. Nee, hy flat nie. Vandag skop ek vir Pelrik tot in 'n ander dimensie. Hey, ek het gesê, vrou, wait, bad! Hey, hey, hey! Wat gaan? Ja, jy seker het jy haar iets gegryp het? Ja, sy skokstok. O. Oh. Lucky vir hom. Waar is Dik Frik? Net gou winkel toe. Wil hy kom Tiger so 'n bietjie af? Is iets fout? Ek kan dit aan jou verduidelik, maar jou brein sal ontplof. Gooi eerder daar vir my 'n dubbele boeretroos. Swart. Na gisteraand wil ek weer aan drank raakie. Het hom 'n bietjie geparty. Nou dat ek geskei is, is dit maar vervelig by die huis. Toe se ek hotel toe. Gereken, daar kan ek daar oordentlik 'n feit optel. Daar's altyd 'n bedlegery. Nie gisterand nie. Ek het als probeer. Almal koop net vir my drinks. Niemand wil eers met my stry nie. My pa sê hy sal eerder kaalstert oor lemmetjies draad klim as om ooit weer met hom Tiger te argumenteer. Niemand wil meer nie. Ek voel soos 'n reject. Want toe gisterand nog so misluk daar, my bier sit en kyk. Toe gebeur dit. Het hom met Cherry ontmoet. Erger. Ek dink ek is verlief. Tiffany is haar naam. Tiffany.com. Mooi, hè? Wat ek al voorheen daai naam gehoor, .com. Appa het een of ander computer ding uitgevind. Toe ek weer sien, toe staat sy langs my stoel. Sy sit haar hand so op my skouer en sy sê, "Relax, ek byt nie." Dit is net amper asof my hart se timing uitraak. Ek raak skoon ongemaklik as ek net daaraan dink. Ek ken daai gevoel, maar ek is nie so seker of dit liefde is nie. Ek kon nie vanoggend by die werk konsentreer nie. Ek moes vir 'n bakkie nuwe plugs insit. Toe ek weer sien het ek die hele keerbox gestrip. Om te konsentreer is ook een van my probleme. Partykeer stop ek om te dink en dan vergeet ek om weer te begin. Hoe normaal vir 'n instrument baba. Tiffany toor met my. Sy het vir my gisteraan so de mekaar gevrei dat ek nie geweet het of ek kom of gaan nie. Doem nie reken toor is sonde. Sy is moeilikheid. Ek weet dit. Bietjie jonk vir my. Sy mag net nooit uitvind ek is al sy is al 40 nie. Party dae wens ek sommer ek is so bietjie skeef want ek nie so mal is oor vroumense nie. My oom Cedric is mal oor vroue onderkleer. Ek ook, kan my hande nie daarvan afhou nie. Hy dra dit. En hier sit jy. Ek was daar by jou garage om my bakkie te kry. Van wanneer af hang jy 'n gearbox uit om plaks in te sit? Elke keer as Bobo 'n probleem met 'n boyfriend het, dan word dit my probleem. Ek is die eienaar, nie 'n waiter nie. Dit word natuurlik van die waiters verwag om hulle tips met die kombuispersoneel te deel. Jy kry 'n salaris. Doen Bobo dit? Nee, want sy werk net vir tips. Dit was haar keuse. Dit word net van die waiters wat ook salarisse kry verwag. OK. Daar's hy. As oom net vir tips gewerk het, sou arme Antipoppie en Ruben honger gelei. Ek weet nie. Hier is genoeg vir 'n blikkie petsmins. Oom Vetkoek. Oom Vetkoek. Daar was groot marakas. Blondie het vir Pelvic Kaalsterstraat afgejaag met my shockbetting. Wie was Kaalster? Pelvic. In sy birthday suit sopnat. Hare nog vol skuim van die shampoo. Sy het hom in die bad saam met 'n ander goose gevang. Waar is die ander goose? Sy is by die opsigter se flat in. Toe's Blondie agter Pelvic aan straat af en net hier by die robbers toe gryp die polisie te hulle. Is Bobo gearresteer, opgesluit, al twee van hulle in aparte selle. Oom moet kom ja. Kyk na die winkel. Ek sal daar gaan uitbou. Hey Wena, ek het nie 'n klou gehad wat Blondie en Pelvic sien nie. Maar nou het ek vir hom 'n nuwe soort respek. Groot respek. Skree maar as daar nog iets is. Hoe's dit, Dikkus?
Ek het Tiffany vir jou kom wys. Ek gereken ons kan ook sommer ietsie kom hap. Ek is Frik. Tiger told me, maar hy het nie gesê hoe handsome jy is nie. Ek kan nie kompetisie vat nie, dis sy probleem. Kom sit sommer hier by die toonbank. Wat kan ek vir julle gee om te drink? Draft en 'n GT. Bosie. Een bier en 'n gin and tonic. Tuturur jou. So, Tiffany, jy's seker nie van Nigel nie. Joburg, ek is 'n meisie van die stad. Jy kyk van net na haar asof jy haar uittrek met jou oë. Sy's gebespreek, geboek. En sy stel glad nie belang in getroude mans met klein babies by die huis nie. Weet sy jy het 'n pof adder tattoo op jou? 2 peri peri specials asseblief. 'n King en 'n Queen's huis. O, oh, dit maak my malles mans jaloers raak. Oh, it's rather me undressing you with my eyes. And I must say, Frik, I'm impressed. Dankie. Jy's die soort meisie vir wie mens baie maklik kan sê, my vrou verstaan my nie. Don't even think about it. Ek's lank al is vir 'n goeie fight. Relax. Ek byt nie. Feel the softness of my skin against the hardness of your chin. Feel the roundness of my hips and the smoothness of my lips. Oh, Tiger, Tiger, bareback rider! Yes! Is dit beter as rugby of wat? Naby. Hi, Nob. Wie is dit? Hi, Wim Tiger. Is dit Tiffany? Tiffany. And who are you, sweetie pie? Worsie. Hey. Geen my dop, ek gaan speel met jou deeg in die kombuis klontkop. Hy is 46. En sy oom dra vroue onderklere. Frik? Nee, ek nie. Cedric. Sê vir haar, wat doen jou oom Cedric? Goed, soos 'n vrou is iemand wen op woon en spin. You guys are too much. Hi, Oom. Ek sien. Ah, daar! Wie kan jy? Dis sy wat so my pelvik in die bad was. Wie? Tiffany? Ja, die peroxide koek. Wat is peroxide? Wie is pelvik? Boeboe se boyfriend. Pelvik Thrust, die rocksanger. Wat maak jy met haar boyfriend in die bad? I'm sorry, Tiger. Ek wou jou nie sê nie. I was afraid you'd blow a gasket. But... You see, it wasn't really my fault. He forced me into it. En al lig sy ook nog. Wag nou, wag nou. Net nou kry iemand regtig seer. Ons kan nie hier beklei nie, hier's customers. Kom ons gaan sit nou soos beskaafde mense en sort die sort dit uit. I was on my way to see my uncle, the flat supervisor. Oom Lappies. Ja, hy's my oom. Anyway, I heard a cry for help coming from one of the flats. So I looked into the open bathroom window and there he was. Pelvic. Pelvic wie? Pelvic Trust, die rocksanger. Anyway, there he was, stuck solid in the most awkward yoga position. Sitting on his... Say, Ja, both of them. Anyway, hy sê hy het yoga in die bad gedoen. Toe gry en val hy. He begged me for help. So, like a fool, I fell for it. But when I got into the bathroom, he was out of that yoga lotus position like a flash. He pulled me into the bath and he said, "Babe." Babe. Dis wat hy my noem. Ek dog babe is 'n varkie se naam. Well, that's what he said. Babe. Oh, babe, do disgusting things to me. Wow, toe begin ek gil. Next thing she was there screaming like a fishwife. Waar is hy pelvic nou? By my flat, hy's besig om te trek. Right. Tufs, babe, jy wag net hier vir my. Boeboe, kom wys my waar is jou flat. Tiger, wag eers. Lukas, los my. Ek het 'n helse kopseer en iemand moet daarvoor gestraf word. Daai pelvic moet leer om nie eens te raak wat nie syne is nie. Ons moet versigtig wees op pelvic. Hy het 'n swart belt en karaoke. So what? Ek het 'n fan belt in street fighting. Ek's nou terug. Oom, wat is peroxide? Ek het genoeg probleme van my eie.
Ek het juist vir Poppy beloof, ek sal nie vanavond laat wees nie. Toe, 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 kry jou kom by skoon. Jy kan nie glo hoeveel wasgoed een klein babietjie kan veroorsaak. Doen jy die wasgoed self? Nee, ek moet net die wasmasjien se filter skoonmaak en die vuil goed uitgooi. You look like the sort of man who needs a lot of tender love and care. Verstaan jou vrou jou? Dit is moeilik met die baba in die huis. Na al die jare is dit 'n aanpassing. Ek was seker 'n bietjie bederf. Oh, relax. Ek byt nie. Feel the softness of my skin against the hardness of your chin. Feel the roundness of my hips and the smoothness of my lips. O, oh, vrug, vrug, gee my 'n druk. Vetkoek, plezier, hallo. Poppy, wie? Ah, Poppy! Ek is nie gesuip nie. Skuldig. Hoe kan jy sê ek klink skuldig? Waaroor? Ek is op pad. Ek is nou daar, Poplap. Ek is baie lief vir jou. Okay, bye. Worsie! As die customers klaar is, sluit toe. Ek het Poppy beloof ek so vroeg by die huis wees. Ons moet net daai... Man, ek het nie nou tyd om te klets nie. Bly jy so lank hier by Tiffany. Tigers is seker nou enige oomblik hier wees. Maar oom... Nee man, niks is gemaas nie, bye. So lyk het nog so gin en tonnetjie? Dit sal lekker wees. Thanks. Call again. Bye. I can see clearly now the brain is gone. Snaaks het om Tiger so lank vat. Gewoonlik vat hy net 'n paar minute om iemand goed te bliksem. Miskien het hy van my vergeet. Maybe he's gone off with Boo Boo and left me stranded. Nee, hy is nie haar type nie. Sy like jonger ouens sonder tattoos op hulle toema. Ek like mans. Oud, jonk, lank, maar kort, dik. Especially kort en dik. They're the best. Die beste waarmee? You're a tease. The best at you know what. Ach, wat nou me? Tabo en Faikie sê, cherries like dik ouens, want hulle is cuddly. Ach, skinny oaks is all foam and no beer. Nee, Tabo en Faikie gaan ook uit met die lelikste cherries. Sê, hulle is so dankbaar, hulle doen enigiets. That's no lie. Are you ticklish, Watsy? Nee, hey, oom Tiger stamp my kop deur my eiers. Relax. Ek byt nie. Feel the softness of my breast against the hardness of your chest. Feel the roundness of my buns and the smoothness of your gums. Ooh. Worsi, worsi, moenie met my mors nie. Vra daai luitjie om die plek op te ruim. Hy los dit alles wragtig net so. Jy kan ook nie meer personeel vertrou nie. Maar alles self doen, is net soos by die huis. Môre, man. Wat het gisterand gebeur? Worsie se ma bel vanmôre vroeg aan 'n Poppy toe. Sy vra of sy gehoor het Tiger is terug na sy ex toe. Tiger wat vir Pilwik slaan het toe Karatie Pilwik kom aan die brand. Pilwik sê hy het vir my gedoen. Nou verstaan ek net so min soos Poppy gisterand toe ek probeer om 'n sekere lipstiekmerk van my wang af te verduidelik. Daardie Tiffany is die grootste liegbek. Dit is sy wat vir Pilwik verlei. Pilwik het haar in 'n CD-winkel ontmoet en toe voordat sy ook kon uitvoer toe beland hy in die bad. Hy is 'n man net 'n man. Waar is Worsie vanmôre? Hier's ek, oom.
Wat is peroxide? Wat het met jou gebeur? Tiffany. Ek zweer, sy het my gehypnotise. Gewoonlik droom ek net oor sulke goed. Dit was soos 'n fliek wat 'n 2 to 46 ouderdomsbeperking het. Ja, oké, okay. Gaan was jou gesig dat die plek kan skoon maak. Waar is jou broek? Seker daar agter saam met my respek. Hier. Gaan gooi dit vir my by die deur in. En dit? My wallet. My vanoggend vrek gesoek daarna. En dis leeg. Dis ook leeg. Vandag trek ek daai lykie se vel af. Nee, wag 'n bietjie oom. Nadat Tiffany by Pelvic was, was sy beursie ook skielik leeg. Is dit so? Tiger. Ja, ek hoor jy sukkel om te praat. Laat dit nou vir jou les wees. Ons raak te oud om te beklei. Hoorie, daai Tiffany is gif. Kyk 'n bietjie of daar enige geld in jou wallet is. Ah, nie 'n sent nie. Ja, sy het ons almal beroof, tot my tilok. Ek gaan die polisie toe op haar sit. Ek praat later weer met jou. Bye. Hy Tiffany is soos 'n meerman. Sing nie bo vir ons en maak ons beersies daar onder leeg. Sy het ons almal gevang behalwe vir Worsie. Hy het nooit geld nie. Hy het nie eens 'n beersie nie. Miskien het sy sy tips gesteel. Ek dink die meerman het hom jammer gekry en vir hom 'n tip gelos. Kyk. Sy sê, hulle soek al maande na hierdie Tiffany in die Kaap, die Baai, Oos-London en in Potchefstroom. Gaan hulle haar toesluit? Nee, dis die nuwe Suid-Afrika. Sy is uit op R3 byl. Tot een van haar 514 sake dalk eendag voorkom. Het hom die geld teruggekry? Meeste. Het so lank gevat, want ons almal moes eers verklarings invul oom Lappies van jou flat op. Ek gee nie om dat sy my misbruik het nie. Maar ek like dit nie om daarvoor betaal te word nie. Wat my so goedkoop voel. Die tip wat sy vir jou gegee het was glad nie sleg nie. Dit word ook van die kombuispersoneel verwag om hulle tips met die waiters te deel. Dit was na ure, vryskut werk. Ek is 'n bietjie teleurgesteld in julle twee. Eindelik in Poppy ook. Dis vandag Vetkoekpaleis. Okay. Voor hom van hom 'n gat maak. Ek het gewag vir die regte oomblik om dit vir hom te gee. Want die poppie stuur dit. Liefste frikadel, my lanklaas so genoem. Die Vetkoekpaleis is 1 jaar oud. Gelukskat, jy was verniet benoud. Jou sukses is my grootste wens. Naas dit miskien 'n kleiner pens. Maar jy is steeds my frikke dingeling en ek die meermin wat vir jou sing. Liefde soos altyd jou poplap. Kry sommer knop op my keel. En dis van Ruben af. Liewe pa, ek like daai woord. Geluk. Al 'n jaar oud vandag, maar pa het my lekker laat lag. Daar is koffie en tee genoeg van elk. Los asseblief my bloody moedersmelk. Pa se blou billetjie, Ruben. Ek like hierdie lyte. En dit kom van die personeel af. Al twee van ons. Hierdie kers spesiaal vir oom laat maak. 'n Bloue, 'n ligbloue. Dier blaas. Nee, ek sou nie hier gekom het sonder julle nie. Kom ons blaas gelyk. 1 2 3 Kom, wat is peroxide?